deelnemers aan die gesprek het saamgestem dat die onzekerheid in die landbouw die bedrijf baie skade berokken. AgriSA het ook sy teleurstelling uitgesprek omdat hy nie bewus was van een nieuwe voorstel dat die plafonne van grondbesit weer klein, medium en groot boere laar aangepas word nie. Die aankondiging is verlede week gemaak. Toch sê hulle, hul glo is moontlik om die regering se ideale van transformatie en die ideale van voedselsekuriteit na te streef. Binnen die georganiseerde landbouw as verskillende organisaties inkoop op eendragtige beleid, so wat ek net nou ook gesê het, ek dink ons is baie naby aan dit ook. Die voormalige adjunkminister van landbouw, Dr. Pieter Mulder, sê slechts in 1 uit 10 gevalle van geslaagde grondeise word productief geboer. Dit is hartseer, want ons word sukses. Ons wil graag sukses hê na buite toe, maar die model leer om nie daartoe te gaan. En die ergste is, die suksesse wat daar is, is suksesse deur die private sektor, die kommersiële boer. Die boere met wie Eenies gepraat het, meen grondhervorming is 'n werklikheid, maar hulle vra beter kommunikasie van die regering. Ek dink nie daar's 'n uitkomkans nie. Ek dink grondhervorming is deel van die toekoms. Dit bring 'n swaarheid op die Suid-Afrikaanse ekonomie. Grond is 'n emosionele ding en dit moet bestuur word en dit moet op die regte manier bestuur word sonder dat die land skade kry. Een van die kernkwessies wat hier geopper is, is dat die uitdagings in die landbou net aan die landbouminister oorgedra word en nie aan die president of enige ander ministers nie. Karla Kutsie, Eenies, Botawil in die Vrystaat.